as jy. Nou kom ons kyk hier na die tanfunksie. Die standaardvorm vir die tanfunksie is I is gelyk aan O tan X plus Q. Nou die tanfunksie lyk so 'n bietjie anderste. Die tanfunksie het geen amplitude nie. Alhoewel hy 'n A-waarde het hy geen amplitude nie, want 'n tanfunksie het geen maksimum of minimum waarde nie. Die plus Q wat jy daar sien is nog steeds, hy skuif op of af. Nou, kom ons gaan teken ons funksie soos wat ons hulle het. Die eerste ene wat ek hier gaan teken is I is gelyk aan tan X, my basiese default tan funksie. Nou julle gaan verbaas wees as julle weet hoe baie jy in jou lewe hierdie default funksies gebruik in trig. Hulle gebruik het met algemene oplossings, alle bewerkings. Dis ook om het so belangrik is dat julle 'n idee het van hoe hierdie sketse lyk, dat julle die vrae wat kom kan antwoord. Nou hierso, as jy daai in gaan druk op jou calculator, hy het glad nie op en af geskuif nie, hy bly daar. Nou ek skryf daar 90, 180, 270 en 360. Nou by die tanfunksie, as ek hier 'n step insit, gaan ek kyk na 45 grade. OK. Ek gaan altyd kyk na 45 grade. So jy gaan iets moet kies dat jy 45 grade kry. So as jy 15 kies en dis klein genoeg om jou data vir jou te gee, is dit fyn. Ons kan gou kyk hierso, twyfel amper 0360, kom ons kyk 15. Sien jy insufficient memory? Dit sê ek het dit 'n klein step gevat. Hy kan nie vir my so baie punte se data gee nie. So met ander woorde, gaan hy terug en dan maak ek op net 45. Want by tan is 45 'n belangrike grade. OK. So hy's hierso 00, daar waar hy begin. Dan by 45 grade is dit 1. So daar in die middel 45 grade 1. En ek wil altyd by 'n tan die waarde hê van jou funksie by 45 grade. So jy moet altyd vir my tan funksie se step sorg dat jy 'n 45 grade inkry. Dan 90 grade gooi vir jou error uit. Dit beteken dis waar jou asymptoot lê. En in graad 10 gaan jou asymptoot nêrens heen skuif nie. Hy bly by 90 as ook by 270, jy sal nou sien. Belangrike ding wat ek jou nou al wil leer. Ons wil hê dat al skryf jy daai 90 grade daarin, wil ek nog steeds sê jy moet vir my die vergelyking van die asymptoot gaan skryf daaronder om. So. Want X is gelyk aan 90 is die vergelyking van die asymptoot en ons wil dit sien by ons funksies. Nou gaan ek aan. Kyk ek daar 135 grade is min 1. So dis daar in die middel, daar is hy. So hy is 135 min 1. By 180 is dit 0. By 225, daar in die middel, so skies, 225 weer 1. En by 270 grade is dit weer 'n error, want dit is jou volgende asymptoot wat jy hier het. En ook hy moet aangedui word met sy vergelyking. X is gelyk aan 270 grade. En dan jou laaste waarde wat ek hier gaan intik is 315, wat ook min 1 gee. Daarso. 315 min 1 en dan 360 0. So as ek nou hierdie grafiek gaan inteken, lyk hy so. Met 'n pyltjie op. Pyltjie weerskante nê, so. En hierdie ene eindig by 360 grade. Jou tangrafiek het as gevolg van daai pyltjie geen maksimum of minimum waarde nie, want hy gaan vir altyd aan. So jy kan nie sê hy stop op 'n plek nie. Die periode van 'n tangrafiek is 180 grade. Want kyk gou-gou daar, hy lê tussen 90 en 270 grade. En alhoewel daai grafiek gaan aanhou nader kom vir altyd,
gaan hy nooit aan die asem dood raak nie, want dis wat die asem dood is. Hy is soos die elektriese heining, hy gaan vir jou doodshok. So jou grafiek kan nie oor hom geteken word nie, en hy kan ook nie geteken word dat hy aan hom raak nie. Dis hou hom, soos jy skape en beeste op 'n plaas in 'n kamp hou, hou jy hom daai grafiek in daai kampie. Hy kan vir altyd opgaan, hy kan vir altyd afgaan, maar hy kan nie daar uitgaan nie. Ok, nou die belangrike ding wat hierin kom, die waardeversameling. Nou die waardeversameling vir tuinfunksie is bietjie anders. Omdat hy geen maximum of minimum waarde het nie, beteken dit, jy kan sê, hy is die element van reële getalle. Want hy gaan vir altyd op, en hy gaan alle getalle cover. Of jy kan sê, hy is die element van ronde hakkie, negatief oneindig, positief oneindig, ronde hakkie. Want jy kan nie oneindig vashou in 'n blok hakkie nie. Oneindig het altyd 'n ronde hakkie. Nou, die een wat hier so anders te ook is, is definisieversameling. Definisieversameling hier is ons nou alles waar gesê het moet geteken word. Vir is tussen 0 en 360, sien julle dit? Maar jy kan nou basically sê, X is die element van reële getalle, want alle waardes daar word gecover, nê? Maar X kan nie gelyk wees aan 90 grade nie, en X kan ook nie gelyk wees aan 270 grade. As jy daar wil meer duidelik hier wees, kan jy vir my gesê het daar, in plaas om net te sê X is die element van reële getalle, kon jy ook gesê het X is die element van 0 daar is ingesluit, 360 grade is ingesluit, maar X kan nie gelyk wees aan 90 grade nie, en X kan nie gelyk wees aan 270 grade nie. Ek sal al twee van daai antwoorde vat. As jy sê X is die element van reële getalle, en net die asemtote uitsluit, sal ek ook tevrede wees met dit. Ok, nou kom ons kyk na die volgende ene wat ek wil hê met die teken. I is gelyk aan negatief tan X. Nou ons weet nou al teen die tyd, wat doen daai negatiewe teken? Hy swaai jou hele funksie om. So ons verwag het nou al teen die tyd, nê? Die mooi woord wat ek vir julle sê, daai minus, wat doen hy? Hy reflekteer oor die x-as. So hy reflekteer jou funksie oor die x-as. Dis die mooi woord. Ok. Wat weet ons nog van ons tanfunksie? Ons weet dat elke liewe tanfunksie in graad 10 gaan altyd 'n asemtoot by 90 grade en by 270 grade hê. Soos ons altyd by sinkos funksies met die draaipunte en snypunte werk, gaan ons altyd by 'n tanfunksie eers kyk na die asemtote. Nou sê jy vir my, ok, ons gaan tik ons waardes hier in, en ons sien dit is negatief tan, jy kan sien, negatief tan, alfa, regterkant saakie, maak 2, en dis wat ek het, geen tweede vergelyking nie, ons begin by 0, eindig by 360, elke 45 grade wil ek 'n punt hê. En dan sê hy vir jou, daar waar x 0 is, is y 0. Dan sê hy vir jou, as x 45 grade is hier, dan is hy min 1. So daar sê hy, 45 grade, min 1. Nou volgende, 90 grade is mos jou amplitude, 135 grade daar, sê hy moet 1 wees, so jy het 135 grade 1, 180 grade 0, 225 grade min 1, 270 grade is weer 'n error vir 'n asemtoot, 315 grade daar is 1, en 360, 0. Daar sê. En nou kan jy jou skets gaan teken, en jy gaan sien, hierdie oukie is geswaai. Voor ons met die vorige een, by die nulpunt begin het en opgegaan het, gaan ons hierdie afkom. So jou hele grafiek is geswaai. Ek kom agter in die begin met 'n tanfunksie, breek dit so bietjie hulle brein, hoe hy knak en waar hy lê.
Maar daar is jou waardes en as jy heeltemal vergelyk hom met jou vorige skets, hy is gereflekteer oor die X-as, hy is geflip. Nou, ek gaan nou nie hier met elkeen van die tandfunksies praat oor die ware versameling of die definisie versameling nie, want die tandfunksie, sy ware versameling en sy definisie versameling is vir elke liewe funksie in graad 10 precies dieselfde. Want jou asemtote skuif nêrens heen nie, al wat kan gebeur, jou grafiek kan op en af skuif. Maar het gaan nie invloed hê op jou ware versameling nie, want hy het nie 'n maksimum of 'n minimum waarde nie. Die paaltjies laat hom vir altyd aangaan. So, al wat jy hoef te weet, ware versameling en definisie versameling van almal van hierdie, is precies dieselfde, en die periode van 'n tandgrafiek, as jy hom wil inskryf, die periode van jou tandgrafiek in graad 10, is altyd net 180 grade. Nou, ek ga die volgende in. Luister, jylle moet my nou onthou nie, hierdie moet ek op die groep sit. So as dit nou vanmiddag kom na skool en ek het nog op die groep gesit nie, dan moet jylle my herinner. Nou kom ons kyk na die volgende ene. I is gelijk aan 2 tan x. Nou onthou wat ek jou gesê het. Tan het nie 'n maksimum of 'n minimum waarde nie. Die eerste ding by tan funksie waarop ons fokus is die asemtote. Ons gaan skryf dit in. Daar is jou asemtote. En onthou wat ek wil hê jy moet jou asemtote gaan byskryf. I is gelijk aan 90 grade. Ag, X is gelijk aan 90 grade. X is gelijk aan 270 grade. Dit moet ingeskryf word. Nou met hierdie sommetjie, daar is 'n 2 en dis wat hom anders maak. Nou as julle onthou, ek het vir julle gesê, daai 2 wat daar staan in die plek van die A, by die tandfunksie, gaan oor wat is die afstand wat jou tandfunksie geskuif het van die knakpunt in 45 grade. Nou die knakpunt is ons nou gewoonlik is hy daar, by 0,0. Want dis ons nou waar daar jylle draai ding verander na die ander kant toe. Soos waar hy van richting verander in sy loop, in sy draai. So as ek nou hierdie ene keer gaan inskryf, en ek skryf 2 tan x, maak hom toe, bly by precies dieselfde daar, daai 0,0 is nog steeds so, maar 45 grade met al die ander, was by 1. Kyk waar is hierdie is 45 grade. Dit is by 2. So met ander woorde, in 45 grade sou het hy met al die ander net 1 plek getravel. Maar nou in 45 grade het hierdie ouetjie 2 plekke geskuif boontoe. En dis waar die 2 vandaan kom. Nou gaan ons aan 45 grade 2, 90 grade error, 135 is daar min 2 na. 35 min 2, 180, 0, 225 is 2, en dan 270 een asemtoot, 315 min 2, en dan 360, 0. So as ek hom gaan teken, oeh, ek gaan nie aandaan nie, sorry, my fout. Nou as jylle na hierdie oukie kyk, hierdie grafiek kyk, soos ek om hier geteken het, kan jylle sien dat hy is minder loopie, hy gaan vinniger op. As jylle aan die ander funksies dink, het hy so lekker laai loop voor hy opgaan. Hierdie gaan bykie vinniger op. So hoor die waarde is, hoe vinniger gaan hy meer regheid lyk. So hy lê of nader, hy is 'n smaller funksie. Hy gaan langer vat voor hy by die asem nader na die asem dood toe gaan. Wat is die periode van 'n tandgrafiek?
altyd 180 grade, definisieversameling en die ware versameling is presies dieselfde. Definisieversameling, alles wat jy sien, maar geen, nooit by 90 en 72 nie. Waardeversameling is net dood eenvoudig element van reële getalle, oneindig naar die negatieve kant toe, oneindig naar die positieve kant toe. Ok, die laaste ene wat ons dan nou hier doen, I is gelijk aan tan x plus 1. Die plus 1 sê vir my dat hy met 1 eenheid, 1, maak hom so, 1 eenheid op. Dis wat hy daar doen, 1 eenheid op. Nou as ek hom gaan intik op my sakrekenaar daar, en ek sê tan van alpha x, onthou om die x toe te maak, plus 1. Nog steeds 0, taart is 0, end is 360, step 45 grade. Nou hier is sommetjie, waar jy elke keer by 0 begin het, gaan jy nou daar by 1 begin. Met ander woorde, sy julle, as ek kan sê, waar die knakpunte van die funksie, wat by op die x-as was, gaan nou daar wees waar hy gelyk is aan 1. So die punt is 0, 1. 45 grade hierso, is dit by 2. 45, 2. Jou asymptote, onthou, het ek gesê, jou hele graad 10 jaar, altyd by 90 en 72, en jy gaan skryf jou vergelykings daarin, x is gelyk aan 90 grade, en x is gelyk aan 270 grade. Nou kyk jy na jou waardes daar. Gaan aan, 135 grade daarso is by 0. Hy is by 0. Dan kyk ek, 180 grade is by 1. So 180 grade 1. 225 grade is daar by 2. 270 asymptoot, 315 is hier by 0. En 360 is daar by 1. So hierdie funksie loop so van daar af op. Hierdie ene gaan hierdeur tot daar en dan eers knak en opgaan. Hierdie ene gaan van hier af tot daar gaan. So my knakpunt, om het so te verduidelik, het hy julle 1 eenheid opgegaan. Dis asof hy nou net 1 plek bo die x as gegaan het en daai soos half jou nuwe rusposisie is, as ek het so kan verduidelik. Dis wat dit beteken. Nou onthou wat ek gesê het oor die waarde van a daar. Ek het gesê in 45 grade, dis die hoeveelheid wat hy in 45 grade die y-as skuif vanaf die knakpunt. Daar is die knakpunt, sien julle hom? In 45 grade, hoeveel plek het hy geskuif? 1 plek, want daar is 2. So daarom bly dit 1 tan. So dit moet jou nie deur mekaar maak nie, dis nie die waarde van y noodwendig waar x 45 is nie. Dis hoeveel plekke die y-waarde geskuif het vanaf die knakpunt in 45 grade. Die periode hierso is steeds 180 grade. Die definisieversameling is steeds alles wat jy sien, behalwe 90 en 270 grade, en die waardeversameling is, I is die element van reële getalle, of I is die element van negatief oneindig, positief oneindig. En dis jou tanfunksie.